Yo, what is up, MK Comrades? Hierdie week gesels Jip met iemand wat actually meer van celebs weet as Natalie en sy het ook 'n obsessie met hoede. Ek het nie idee wie dit is nie. Anton gaan toets wie sy regte vriend is en soos gewoonlik kry jy jou dosis van skinder en Jip paparazzi. Jy wil dit nie mis nie. Die wêreld skakel in en die apocalyptic beat wave van Suid-Afrika is besig om die globe te oorstroom in kiefnis. Elma vat jou deur die hotste line-up by die jaar se Rocking the Daisies Plus. Experience ons volgende groot export 4 AM om 7:30 PM die donderdag in Studio 1 vir 'n pumping performance special. SA is die flavour van die oomblik en dit proe sommer net groen. Suid-Afrika se dubbele dose Party with a Conscious musiekfeeste, Rocking the Daisies en Rocking the Gardens, lewer die naweek twee guilt-free party explosions. Boo, Taxi, Flash, Zebra, The Skirts, The Nudies plus Joburg het The Botanic Beat Boutique en Kaapstad The Queervo New World Beat Barn, The Red Bull Studio en die Lemon Tree Comedy Theatre. Al die details op rockingthedaisies.com. Groen is nie die nuwe mullet nie. Dis die cool wat gaan bly. So sien jy by die fees wat 'n verskil maak en help om die skade weer natuurlik te bou. As jy tuis bly, tune in op 324 die Saterdag aand vir Rock Spider Bandcamp en onthou ook om vir jou favourite te vote op Mixit, Mobi, te SMS of op rockspider.com. Vat 'n breek van die live show en experience 'n hele nuwe behind the scene look met meer musiekindustrie grit as glamour. Die expertise van Bellville Rock City plus local Kaapstad music legends word die week ingebring om die top 3 in 'n stage en shape ruk en rol in te kry. Ek vra jou mooi, gaan hug vir hierdie week 'n lekker tree, eet 'n bietjie grond en hou op CSC gasse vrystel, want hier's letterlik al 'n gat bo my, selfs in die studio. Tot volgende keer.